Asai, goeiemôre, liewe vriende. So hier is dit nou, dag 6 van my oefenprogram. Vandag is heel makliker as nou die dag. Ek het besluit om maar weer op my oefenroete te gaan stap eerder as die roete wat ek wil loop vir die onwrikbare staptog. Want ja, dit was bietjie rof geweest nou die dag. Daai opdraande was taaf. Dit was baie erg. En ek besef ek gaan nog baie meer kragoefeninge en fiksheidsoefeninge moet doen tussen al my stapdae. Wat ek reeds doen, maar sekerlik nie genoeg nie. Ek gaan so bietjie meer moeite moet insit. Bietjie meer repetisies en langer fiksheidsoefeninge tipe van 'n storie. So ja, ek is nou net oor my 9 km merk. So ek's besig met my laaste kilometer vir die dag om 10 km te maak. En so far so good. Dis weer 'n lieflike dag om te stap. Ja, maar jy sweet maar nog steeds, hoor. Maar ja, vir die van julle wat nou nog nie my vorige video's gesien het nie en nie 'n idee het wie ek is nie, my naam is Ewert. Ek is maar net 'n doodnormale ou. Ek is 'n skrywer. Ek is 'n liedjie skrywer en aspirerende musikant. Ja, so niemand spesiaal nie, maar die rede hoekom ek hierdie doen, hierdie oefenprogram, ek wil bietjie bewusmaking doen en ook fondsinsameling vir al ons pastore wat in kleiner gemeentes en kleiner dorpies is. Hierdie tyd van die jaar is vir hulle baie rof finansiëel, want ja, mense gaan Desember op vakansie en dan kom hulle terug sonder geld en dan bly hulle weg van die kerk af vir so 2 maande tot hulle gerecover het en dan is hulle weer terug. So in hierdie tydperk sukkel hierdie klein gemeente pastore finansiëel ongelooflik baie en dit sit natuurlik baie stres op hulle en ons doodgewone mense gaan deur ons drama en ons trauma en al ons dinge waarmee ons sukkel op 'n daaglikse basis. En ons dink, ja, ag nee, hierdie pastore, hulle is alright. Hy is mos 'n pastoor. Hy het die Here aan sy kant. En ja, die Here is aan sy kant, maar feit van die saak is, hulle is ook maar net mens. En hulle sukkel ook finansiëel. Hulle sukkel ook met hulle geestesgesondheid. Veral wanneer finansiële stres bietjie druk. Dan is dit nie so maklik nie. Ek meen, hulle het kerke om te onderhou. Werkers wat die kerke onderhou, moet die pastore ook onderhou. En so ja, dit is nog 'n moeilike tyd van die jaar vir hulle. So dis die hele rede vir hierdie video-opname en hierdie hele missie waarop ek is. Soos ek sê, die onwrikbare staptog. En ja, dit is wat ek op die uiteinde gaan doen, is wanneer ek nou 50 km per week gestap het in my oefenprogram, dan voel ek behoort ek reg te wees om 'n 100 kilos aan te pak in 24 uur. So dis my plan, dis my missie om 100 km af te lê binne 24 uur. Uitgesprei oor 2 dae natuurlik. Ek kan nie dink dat ek dit gaan regkry om non-stop te loop nie. So ek sal 50 km die een dag doen en dan hopelik doen ek dit binne 12 ure. En dan sal ek 50 km die volgende dag doen, weer hopelik binne 12 ure, sodat ek dan nou 'n totaal van 100 km gestap het binne 24 stapure. So ja, en soos ek sê, dit gaan alles oor bewusmaking, gaan oor fondsinsameling. Hoe kan jy help? Kontak my gerus. Ek sal my details in die video sit. Enige donasies, enige borgskappe is welkom. En dan gaan ek ook een van my skryfstukke wat ek so rukkie terug laas jaar geskryf het, die Onwrikbare Grootboek. Hy is ook beskikbaar in Engels, The Unshakable Ledger. Ek verkoop hom vir R150 in 'n digitale PDF formaat. Maar ek Gaan vir elke boek wat verkoop word, gaan ek 'n R100 skenk na die fonds toe vir hierdie pastore. So dis ook 'n manier hoe jy kan betrokke raak. Die boek sal jou definitief help as jy iemand is wat dalk sukkel finansiëel en besef dat jy meer in lyn moet kom met Bybelse beginsels van hoe jy jou finansies bestuur, dan is hierdie boek ideaal vir jou. Ek het baie baie navorsing gedoen om dit so goed as moontlik te stel en so insiggewend as moontlik te maak. Maar ja, dit is maar 'n oordeenkingsboek. Dis 21 dae se oordeenkings. So jy werk hom deur dag vir dag. En aan die einde van dit, glo ek, sal jy geïnspireerd wees, getransformeer wees om jou finansies beter te bestuur op koninkryks beginsels en Bybelse beginsels. So dis jou manier hoe jy kan betrokke raak as jy nie self iets kan doneer nie. As jy dalk nie 'n borgskap kan gee nie of enigiets in daai lyn. Die Onwrikbare Grootboek, The Unshakable Ledger. So kontak my gerus, R150 en R100 gaan vir die fondsinsameling vir hierdie pastore van klein gemeentes en klein gemeenskappe en klein dorpies. So ja, that's me in a nutshell vir vandag. Ja, amper 10 kilos. So ons gesels weer. Tot volgende keer. Shalom, shalom.